Hier is die ander kamer. Daar is nog 'n sleeper couch en daar's 'n bed. So dis hoe dit bo lyk. Hierdie plek word glad nie bo gebruik nie. So daar is plek vir hulle. Genoeg. En hoeveel vra jy, Susie? Weet jy wat, om eerlik te wees, ek is self net 'n SASSA, een wat nou gaan vir SASSA. So ek sê, jy weet, ons klap saam in en ons gaan skoort. Vir my gaan dit nie ek skuld nie geld op my huis nie. Dis net water en ligte. Tannie Mandy, kan ek net gou vra, sorry, voor julle aangaan. Tannie Mandy, ek het my live geënd om my mense hiernatoe bring om te kom help. Nee, My baie. mense word uitmekaar uitgeskeer in hierdie comment sections. Kan julle Ai, moderators die mense Bots, mute? luister gou-gou vir my julle. Luister gou-gou vir my, almal van julle. Ek wil geen kak kommentare hê van die van der Merwes of van die ander en ek wil niks kom met kak kommentare gee nie. Hierdie gaan nou nie vir my of jy 'n Afro of 'n Mafer is nie. Ek gaan nou hier om geld in te samel dat ek môre by Heberdien kan uitkom en as Christian hulle vir my kan help, dan so fucking be it. Wie ook al wil help, ek sal dit waardeer. Ek sal nie julle as daar ekstra gelde oor is, sal ek seker maak dat elke sent gebruik word op die ou mense. Ek soek nie kak kommentaar hier nie. Elme julle my mods asseblief, as daar mense is wat kak praat en goed, blok immediately. Ek wil nie eers 'n mute hê nie, ek wil sommer dadelik 'n blok hê. Ek het nou regtig nie kaklik mense nou hierso oor en weer mekaar sleg sê nie. Hierdie gaan nou nie oor die mense van TikTok nie. Hierdie gaan oor ou mense. Dankie. Hi Tannie Mandy, ek het in die mod goed gevra vir mods om oor te kom. Dis net ek wat hierso is, Tannie, en ek is besig om die bank te run. Elmie is op hierso. Elmie is besig met 'n meeting op die oomblik, Tannie. Okay, dan mute ek hulle sommer myself. Ja, dis ek maar net vir Tannie sê ek is die enigste mod hierso, Tannie. En ek Dis het die gelijk aan van banking my details. mod nou, just hold. Ons is hier om te help. As jy 'n kak comment maak, hoop ek jy het al jou Sorry. EFT gemaak. Sorry Christian, ek is die enigste mod. Ek het gedog Dis okay. ek kom Dis sê okay. net. Ons is hier om te help. So as jy voor jy 'n kak comment maak, vat die banking details van Tannie Mandy en betaal 'n geldjie oor asseblief. Soos baie van my mense al het. Gerus. Tulpie, Jimmy Abbott vat ek 600 keer as wat ek na my ma kom gekyk het wat my ma kop deur oorgelê het. So don't stress about it. Ek gee nie 'n fok om of julle sê ek is Jimmy Abbott nie. Okay, you can never have me. Ek is tevrede met myself. So I'll be happy with whoever, whatever you call me. Okay. Alright mense, ek gaan môreoggend Aberdeen toe. Ek gaan nou ry. My man sê ons kan nou ry. Ek gaan daar by Harrismith oorslaap en dan môreoggend gaan ek Aberdeen toe. So ek wil graag hê ek het julle hulp nodig sodat julle vir my kan geldjies inbetaal dat ek kan by Aberdeen kom. As daar ekstra geldjies oor is, ek sal vir julle sê hoeveel is ingekom, dan sal ek sorg dat daai ou mensies ordentlike ete het môre. Hi Mandy, hi almal. Hi Renella. My hart trek oor twee goed, trek hulle seer. Ek dink aan Rihanna se ma wat daar gaan bly as Judes daar uitgaan. Dis die eerste ding. Wat gaan van haar word? Nommer 2, Susie, dis wonderlik wat jy vir hulle aangebied het, maar jy moet nou onthou Judes hulle het klaar hulle SASSA betaal vir die maand aan Golden Oldies. Die SASSA het nou eers die 4de of die 5de ingekom as ek reg is. So hulle gaan nie geld hê om jou te betaal vir die maand weer 'n keer nie. So dit is net Maar iets wat ons dit in gaan nie- gedagte moet hou. Want sy het gesê daar's geen refund. Ek Ja, het sy nou gaan nie gesê refund. regtig dis nie nodig om enigiets nou te betaal nie. Hulle kan betaal soos wat hulle kan. Jy weet net so wat ek net bedoel is net kosgewys. Ek sal bydra vir hulle Met kos dit? vir die maand. Ek sal dit dek. Sê gou vir hoeveel mense kan jy akkommodeer? Wel, daar is 'n sleeper couch, 'n enkel bed en 'n dubbelbed bo. Hallo. Jy moet my sê vir hoeveel mense sien jy kans? Moet ook nou nie jouself nou nie in die voet skiet nie, maar sê net vir my vir hoeveel mense sien jy kans? Kyk hier, as daar 3 of 4 wil kom, hulle is welkom. Mandy, want ek vat 100%. een hand was tog die ander hand. Ek vat en God het vir my hiernatoe gestuur vir 'n rede. Ek is hier om te help. Kan ek Suzuki, ek sal as hulle daar is en hulle is reg, ek sal uit my sak uit R5000 gee vir hulle kos vir die maand. Geen probleem. Okay, Tannie Mandy, reël dit net met my. Baie dankie. En wat Okay, ons dan Susie, gaan doen is sê vir my die wat trappies lekker en goed daar, is dit convenience vir die tannies om daar te bly? Sê weer? Hulle sê vir my daar's trappies by jou huis. Is dit convenience vir die tannies om daar te bly? Die trappies is hier, daar is trappe boontoe, maar daar is 'n reiling wat vasgehou kan word. Daar is 'n bad, daar is nie 'n stort nie. So en die kombuis is groot en wat lekker is, as ons hospitaal toe moet gaan vir pille en dokters, ek het 'n voertuig. Ons kan in die kar klim en ons kan dit ook gedoen. Weet, ek sal nie so gesluit word nie, want ek gaan nie 'n huis inbreek nie. Ek gaan die regte prosedure volg. Don't stress about me. Moenie stres op oor my nie. Don't stress about me. Ek gaan nie as Dane daai kant toe en die pad afbreek en I'm not gonna do that. Jude, sê gou vir my, Tannie Mandy, wat eet hulle vanaand? Kan ek vir hulle laat kos aflewer? Hoe doen ons dit? Ek is in die Kaap, so ek weet nie. Tannie Jude, daar is glo pakke kos gewees wat voor Jude se huis af, wat voor Is nog nie tafel af- gaar ek weet nie. of hulle nou besig is nie. O, okay. Laat weet vir my, Jude, asseblief. Okay, Hallo, baie kan dankie ek vir jou aanbod. Christian. Okay, Asseblief, Jenny hallo? maak Susie Q, ek dink wat ek gaan doen is ek gaan vir jou my nommer DM. En dan bel jy vir my, want Jenny maak ook meubels wat hier is en hulle het 'n papegaai, maar hulle is ook baie, jy weet, alles is so onseker. Daar's nou die dag in 'n voice note gesê dat hierdie plek gaan toemaak die einde van die maand. So almal is op, jy weet, almal is senuweeagtig. Natuurlik wil Kenny my nie Ek worry oor vanaand, Jude. Vanaand, nou. Moet ek KFC buckets laat aflewer? Iemand? Ek kan die antwoord gee. Iemand? Ek het die antwoord. Cynthia? Cynthia? Dankie, dankie, dankie Here, ek is deur. Dankie. Ek het twee broers wat daar woon en my swaar is weggejaag laas week. Daar is nie kos op die oomblik nie, maar ek het gister vir Cathy gebel en gesê ek sal pap en suiker van Maandag af koop. Hy is die een wat in die kombuis die kos maak saam met die meisie. Vincent Die en dogter. JP. Ja, JP en Vincent. So ek worry my dood. Ek sit in Northern Ireland oorsee. Ek wil net hê iemand moet net sê, hulle sal môre vir hulle ook sê, julle sal nie op straat sit nie, asseblief. Hy het jou Ek is suster. by Cathy Trudy. Ekskuus tog. Cynthia? Ja. Ek is op die oomblik by Cathy Scrooby. Ja, hulle is al 5 maande daar en ek probeer elke dag praat. Hulle mag nie uitpraat nie. Hulle is te bang. JP is hier by my. Ek sal môre toe gaan. Minus 402. Kan julle my nou hoor? Ja, ek kan jou hoor. Jy's Nee, die baie mense in die sag, comments, kan julle my nou hoor? Daar is hy, daar kom jy nou. JP Ek staan kan langs hoor. my. Ja. Hulle bly 5 maande al daar en ek weet hulle sal nooit uitpraat nie. Hulle mag nie. Hulle was die dood voor die oë gesweer. Ek wil net hê iemand moet sê daar sal blyplek vir hulle ook wees as almal gerehouse word. Is dit jou broer die, Cynthia? Ja. Cynthia? Ja. Hallo JP. Ja. JP? Kan jy vir my sê wat eet julle? Kan jy my hoor? Wat eet julle vandag? Wat eet julle vanaand? JP, don't touch. It's fine. Praat Jan, praat. Wat eet julle vanaand? Ekskuus, jy is al besig met iets anders te en ek sien een van TikTok nie en ek sien 'n hele paar mense hier op. Nee, Ek wil nee, nie ek vra vir jou, wat eet julle Baie vanaand? ander. Dis baie ander wat hier so praat. Nie wat wil julle hoor nie. Dis is ja. Sorry. Tannie Mandy, sê vir my adres, ek laat lewer KFC af. Sê vir my hoeveel mense dit is. Ek lewer sommer Streetwise Trees af vir almal. Dat elkeen 'n boks. Hy wil nie op kamera wees nie, ekskuus. Okay, hy mag nie. Hy mag nie. Hy's bang. Hulle is 14 sover ek weet. 14. Okay, stuur vir my adres, ek het dit nodig vir my. Ek hoop julle het Mr Delivery daar of Uber Eats. Hulle het. Okay? Stuur gou vir my. Ek het nie die Ek wil op die adres nie. kamera sien dat hierdie mense die kos kry. Ja, 11 Heberdein Way. Christian, Ek dink nee. Christian, dis nommer 17 Bermuda Straat. Bermuda Way, Heberdein, daar Wag, sê. wag, ek het 'n ander plan. Susie, sê gou vir my, hoe ver is jy van daar af? Van daai huis af 500 meter. Kan ek laat Christian die KFC by jou aflaai? Laat jy dit gou vir hulle gaan aflaai. Natuurlik. Christian, ek dink jy moet Kan ek dit nie vir gaan Susie koop aflaai, dan self weet ek die nie, mense het Mandy? die kos vanaand. Mandy? Kan ek Yes. dit nie gaan koop? Kyk, ek sit dit is 'n kilometer van my af. Kan ek dit nie self gaan koop en dan net vir hulle vat nie? In plaas dat hulle iemand aflaai. Okay. Dis reg, ek gaan gou hier Ek kyk dink wat ons dit nou kos. besig om kos te maak. O, maak Ja, hulle kos. Ek wil net seker dink wees wel hulle eet. Is hulle besig om die kos nou te maak? JP, dat Sover ek weet. So go and look quickly, JP. Go and have a look. There's 2,500 people in this live. Check for me, please, guys. Gaan kyk, John, want ons wag ook om te hoor net. Hulle het nie wifi nie. Hulle sukkel vreeslik om vir 'n week lank al met my te praat. Hy sê daar is nie wifi nie. Hallo Mandy, kan ek gou ietsie sê as ek mag? Ek gaan net oorgaan na my ander foon toe sodat ek net kan kyk wat staan in die ding dat ek vir julle kan sê. Jy kan praat. Is net vir 'n ander foon reg. Hallo? Christian? Yes. Hi, dis Brein nog hierso. Hi, Brein. Ek dink jy moet vir Susie vra om die kos af te gaan lewer, want sodra jy die KFC gaan aflewer daar, gaan daai mense nie die kos kry nie. Dis waar. Hulle gaan dit nie sien nie. Ek was daar gewees, ek weet wat dit is. Ek het daar gewerk voorheen. Laas jaar. Ek sal dit persoonlik in elkeen se hand. As jy dit persoonlik vat en vir elkeen hulle pakkie kan gee, dan gaan dit werk. Maar sodra jy dit gaan aflewer, gaan daai mense nie daai kos sien nie. Hulle gaan dit nie sien nie. Dis baie waar. Hulle gaan dit nie sien nie. Hierdie mense is nou so bang hierso, hulle sal nie daai kos vat nie. Daai mense het my 100%. Hi Mandy, hi. Nou so kom vloek en dit en die oom staar my so af as hy is so 55 jaar gelaat, maar hy bly hier en hy staar my so af, maar met so aggressiewe look op hom. Hulle is bang, ja, en die groot ding is ek is bekommerd oor Daai ouetjie is as baie hierdie live Dit eindig. is baie anders. Maar hy sal my nie moer nie, hy sal Hi Mandy. Hy sal stukkend lê. Hy sal moeilikheid kry as hy dit aan jou doen. In more than one way. Hi Mandy, Christian, ek wil net gou iets sê, dan klim ek uit die boks uit. Yes. Ek het blyplek vir vier mense hierso. As iemand dit kan help met kos en goeder, sal dit fyn wees. Ek het blyplek. Ek's in Port Edward. Ek het blyplek vir vier mense. As iemand 'n plekkie kort. Ek wil net nie mense op die straat hê nie. Dankie, Herman. Dankie baie. Ek nommer vat, as ek môre daar aankom, dan gaan ek vir jou sê presies. 100%. Julle kan my DM of whatever, dan sal ek reply op dit dadelik. Jy het hulle ondersoek. Okay, stuur vir my net jou my telefoonnommer. Een van my mods, stuur net my telefoonnommer hierso saam met die ding wat julle opsit, asseblief. Ek sal Amanda, ek sal jou môreoggend 'n luitjie gee. Geen probleem, my tannie Mandy, no problem. Ek is in Port Edward. Ek is so 20 kilos van 'n Margate af. Hoe gaan ons weet sy gooi hulle nie vanaand uit nie? Ja, sy sal Nee, nie. sy sal nie. Ek glo nie sy sal nie. Ja, ek het die kolonel wat die stasiebevelvoerder van hier bedien is. Ek het sy persoonlike nommer gevat. Ek het hom self gebel. Toe sê ek vir hom, hulle hou aan dreig, sy kry die mense hier om petisies te teken en dis nie ek nie, ek het niks verkeerd gedoen nie. Toe sê hy vir my, want sy het vir Armand gesê hy moet die sekuriteit hier doen. Armand, hy het gesê as die sekuriteitmaatskappy of as my polismanne daar opdaag, bel jy vir my. Hy sê en ek sal hulle daar wegjaag, want hulle mag jou nie van daai perseel af verwyder nie. Toe gooi sy my goed uit, toe begin sy my goed in die venster uitgooi. Toe sê sy, ek slaap in die kamer by haar. Nee, ek slaap by tannie Caroline geslaap het. In daai stikkende klippenbed met my arme rugprobleme, by anyway, ons doen dit. En toe sê sy sy gaan al my goed daar afgooi, want sy soek my nie daarbo nie. Sy het vir haar goed in my kamer. Ons wat uitgetrek het, ek het vir haar gevra kan ek in hulle kamer inbly? Sê sy nee, hier kom ander mense inbly. Daar's 'n dubbelbed met 'n badkamer en die twee Charles en haar man bly nou daar in daai kamer. So ek bly nou maar daarbo, want waar anders moet ek? Nou sê sy vandag vir my ek moet en sy soek my nie meer in die kamer nie. Toe sê ek, wel, waar moet ek gaan? Sy sê, "Oh, gaan slaap jy buitekant, dit maak nie saak nie. Ek soek jou nie hier bo by my nie." Is So Guys, ek gaan net gou fone chance. As ek julle per ongeluk uitgooi, request net weer die boksies asseblief, dat ek net kan sien waar ons staan en dan gaan ek gou vir julle terugvoering gee, asseblief. So as ek julle per ongeluk uitgooi, request net weer. Armand, ek gaan net end en dan gaan Ekskuus, ek gaan nou uitklim.